My windskermveers werk nie lekker met my sweet saam nie. Dit brand my oë darm verskriklik. Ek veer dit op my voorarms af terwyl ek my spitvark ook 'n ruskans gee. Dis asof realiteit my slaan. Waar ek oor my mensgemaakte land kyk en teen elke dag se element ook beklei, want vars groente op 'n tafel laat my mond klaar water net om daaraan te dink. Die ergste gedagte kom by my op: wat as? Wat as die siekte sy kake besig is om toe te maak, ook ons land en ook dalk net 10% van ons in sy greep is en alles word vir langer tot stilstand gebring. Die land val na nul. Niks meer kos op ons vinnige winkelrakke nie. Niks water kan gekoop word nie. Selfoonseine is weg, kerse word uitgehaal, die dag is weer dag in die land. Die nag so donker dat jy die sterre soos appels kan pluk wat aan die hemelruim hang. My brein spring in fabriek oorskakel in. Al wat ek kan aan dink is die arme mensdom wat nie eers besef wat sekere dinge wat jy eet kan weer geplant word nie. Hy kon nooit eers na hond omsien nie, wat nog van hoender, skaap of bees. Niks geld kan jou meer red nie, dis nou net jy teen die wêreld se elemente. Gaan ons perd of bees voor ons voertuie inspan, want ons hou mos van luks ry. Gaan jy vir jou buurman wys jou perd is duurder as syne of 'n paar jaar nuwer model, gaan dit enigsins enigiets saak maak. Gaan jy bietjie olie uit jou motor uittap en vir jou buurman gee, want roes het in sy windpomp ingetrek in ruil vir water. Ek het klere en skoene wat nog nooit ingebreek is nie. Waar kan ek dit verruil vir meel? Snags gaan jy moet waak en bid, want daar gaan wees wat van jou wil kom vat. Dae gaan nog langer word en nagte net sekondes. Gaan die lang arm van tyd ons nog steeds jag na wind, of is dit nou tyd om rus en vrede te vind? Gaan jy weet hoe om die aarde oop te kloof en te plant en water aan te dra en van die rivier af, of gaan jy jou plante weer nat huil? Dalk gaan jy weer leer om te bid vir reën en spyt wees oor die kere wat jy reën weggebid het om geld na te jaag. Gaan jy alles kan agterlaat as jou buurman jou laat roep om hulp? 'n Kalf het uit die trop uit weggebreek en dalk was hy net stout, dalk het 'n luiperd hom in die boom opgehuis. Gaan jy jou Bybel afstof en jou gesin weer na die kombuistafel roep, waar daar weer woord gevat word onder kerslig? Daar was altyd net gepraat. Dalk is dit nou net 'n paar ringe van tyd te laat.